Mensen, hier gaan die video van die Essentia wees. Okay. So, groot nieuws is op julle, ek dink ek weet van niks. Ek is besig om 'n ring uit te sort. Shit is going down. Okay. So, ek gaan julle deel maak van die re-engagement proses. Hierso is ek nou besig om met die vrou te praat. Wat die ring maak, is amper klaar. Dis nou middel November, einde November is al die papie klaar. En dan begin December. Pop is die big ding. So, strap in. Hier is die ride. Hoe ek vir Katinka vra om te trou. Let's go. Hoe is wat nou net gebeur het is? Die mense het vir my die voete. Ons is in oor Tamu, in die liggaal. Katinka het nou gaan pee of iets. Sy is toilet. Toe kry ek die WhatsApp van die ring. Dit is presies wat ek in gedagte gehad het. Ja. Check it uit. Dit kom volgende week. Gaan dit vir my stuur. En dan kan ek die groot dag begin beplan. Kan nie wag nie. Okay, so big news. Ek het nou net die final foto's gekry van die ring. So psyched, so opgewonde. En ja, Rick Otterson, die vrou was amazing. Alles perfect. Ja, ek wil julle die foto's vinnig wys. Ek sal dit vir julle opblaas. Julle gaan dit nou lekker groot sien. Maar ja, julle gaan al die pad saam met ons wees met die coolste engagement of all freaking time. Okay, so ek het nou net opstaan. Krijg ek my energy juices flying en so. Hy gaan gooi. Friends van de laag, beste ooit. Okay, kryf jou so, okay. Energy juices blowing. Okay, daar is het. Okay, as ek jou daar moet zetten. Awee, wie, wat is al binnen? Niks. Boom, you are tuned in live. Dit is donderdag. Ek is hier in my apartment. Ek gaan nou môre vra om te trou. Môre aand, it's getting so close. Ja, dit is nou die dag voor die tyd. Letterlik, I can't even believe it. Oor 24 uur is ons freaking engaged. Can you believe it? Want ek kan nie. I'm losing myself. Die preps wat aangaan hierdie week is like crazy. Wat ek julle net gewys. Ek het die hele ding uitgetik. Dat almal net weet wat hulle aangaan. Okay. Want hier is stap vir stap die hele timeline. Laat julle net gou check asseblief. Okay, laat ek julle net gewys what is going on here. Yeah. Right, so ons het daar engagement plans. Boom. 7:45, tel ek op 8:30, 1:00, 5:00. Boo! 6:00 vra ek. Boys, it is going on. It's going on. It's going on. So daar is 'n hele timeline vir die boys. Almal wat tot aangaan, so excited. Ons het nou net al die goedjies gekoop. Ja, ek sal julle môre gaan ek julle saam met die ding vat. Ons gaan lekker reg maak. Ons gaan mal gaan. I am getting psyched. En net vir een laaste keer kom ek wys vir julle weer die ring. Ek het dit al vir julle gewys. Man, it one more time. Can you believe this? Ek hier ring Otterson. Een ding wat ek wel moet sê is, Ring Otterson was next level amazing. Ek my hele lewe rond oor hulle. Sy vrou in Stellenbosch. Ek het letterlik alles oor haar gedoen. Ek het vir haar foto's, ek het haar nog nie gesien nie, nog nie ontmoet nie. Ons het net oor die foto gechat en sy het letterlik die perfekte ding deliver ooit. So ja, gaan check uit asseblief. Ek het letterlik net vir haar foto's gestuur gesê dis stuk vlei, size, stene en sy het dit net so uitgesort. Maar ja, stay freaking tuned. Guess who's here? The woman is here. I'm gonna open up for the woman. Let's get it going. She's yeah. Oh, the beanster. Kijk hoe lyk jy. Ek is skeer. Nee, ek gaan nie skeer for the big day nie. Kijk hier die baard, which is going on. Ja! So the boys is here. I'm here. Yeah, okay, carry. And the... Kom maar bij me vast. Okay, klag het jam. Ja, boys.
she is home. Why are you not there welcoming me? It's just you. Standing right. Oh. Check this boy out. He's just chilling in the bed. Oh my goodness. Oh, now she makes the first moves. Give him a lick, a boogie. Great people. Anyway, die sister is hier. Die ouers is op pad. Ons gaan hulle later kry. So we are getting psyched. Ons is besig om die hele pams by mekaar te kry. Because it's going down. It's going down. Anyway. Ja, right, kom ons kat na die klub waar ek my ouers gaan ontmoet. En dan vat ons dit vanaf. Big news, big news, big news. Die parentals is hier. Get it up. Woehoe! Die ma en die pa. Yes. En die beanster. Dis die fam, dis die fam, boys. Welcome to the vlog. So ek vir al die boys het afgekom vir my, ek dink is 'n verloving. Pa is baie excited om al deel te hê van die fams. Baie. Beanster. Oei, jy gaan dit doen. Hallo. Nee, maar hier. Chris, nee, res vir YouTube. Ek gaan 'n vlog van die hele ding maak. Avatira? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Kyk, ek het die troudag en seker 'n belangriker les. Maar vir nou, vir nou. Kyk, sien jy in die kar? Kan ek net asseblief vir julle sê, asseblief don't vlog and drive. Dis definitief nie veilig nie. Definitief nie. So pad liggawe toe, ek dink was in Johannesburg. Sy het klips naweek geshoot. Ek raak super excited. Ek kan nie meer wag nie. Anyway, ek gaan optel en dan gaan ons na Hoërskool toe mission, bietjie daar chill. Ja, moet dan maar net besig hou. Hoopelik slaap sy bietjie. Maar ons 'n lang dag pad voor lê. Super excited. Let's go. Woohoo, getting psyched. Dis die liggawe. Let's go, boys. Zeg God, dit is ek laat. Maar dan moet ik alle reëlings weer terug krijgen. Maar anyway, zij weet van niks. So let's go. Hier komt zij. Daar staan zij. Daar is die woman. Ja, boys. Hallo, mijn woman. Kijk wat cool camera. Kan ons net hier zien, eigenlijk mooi. Yes, give him mass. Okay, what's happening now is ek raak super excited, psyching out of my mind. Ek moet gaan golf speel. So dit gee my so 4 ure tyd om goedjies te doen. Maar ja, ek speel apparently golf so met my boy William. So William, my boy, dankie dat jy deel is van hierdie leen. You're a big part of this day. En ja, nou gaan ek gaan ry om nog blomme te kry. Ons sê die goedjies op by die huis. Maar ja, ek gaan nou weet wat se blomme gaan kry. En dan gaan ons bietjie set up. Vat ek julle saam in ride. Let's freaking go. Ek sien die blomme is heavy by blomme. Alle blomme in die wêreld. Kyk, ons het rooi is, baie rooi is, geel is. Ek is vat hier alles. Nog 'n paar geelietjies vir die boys. Op nog geelies, jy weet dit. I'm getting all the blomme wat hier is. Al die boys het ooit hulle vrouens vra om te trou. My hart gaan uit na julle toe. Okay. Ek wens hier van iemand toe nie. Hier is stres. Ons kry net wat ons wil. And then we're getting super, super, super excited. I know, right? Hello for the black. They're getting excited. You know, this guy's gonna be in as well. Yeah, for the vlog. Yes. They're excited. Yes. I'm asking my woman to get engaged. What are you excited for me? They're getting excited. Let's go. They're getting psyched out of their minds. Woo! Dis hoe ek like maar kan dit express hê, maar wait. Yeah, I'm getting engaged tonight. Yeah. Yeah, get excited. Well, she's going to be in the vlog. I'm going to put this up on YouTube, okay? I'll let you guys know. So, wait.
Yeah, we're getting back. Alright, I'm getting engaged. Getting psyched. All of them are getting psyched. They're getting psyched. You're getting psyched. Are you getting psyched? I like it weird on my let's go. Boom! Okay, so ek het goeie nuus en net nog goeie nuus. Al die blomme gekoop in die winkel. Is nou net so 2:15. En dat ek gaan dit 6:00 vra. So I am counting the minutes down. Let's freaking go. Sy gaan nou afkom. Af by die trappe. Die man lyk rustig. Hy is chilling out. Hoe kom werk hy? Hoe kom werk hy dan nie? Is dit 'n baie? Keer aan deur toer vat. Awesome. Ons is ready. Is nog net so 1 uur. I'm getting psyched. Al die boys is hier, familie is hier, sister is hier, ouers is hier, oom hulle is hier. Al gesin is hier, al broers is hier, my ma is daar, my pa is daar. Let's freaking go. Alright. Sy gaan nie afgestap kom. Poep, poep, poep. Pebbles. Let's go. Stafel hier so. Ons gaan eet. Okay. Rooi tapijt, obviously. Volg me as we go down. Ons gaan afgestap kom. Nou, as die boy val hier so. Die man gaan val weg. Ringetje word uitgepop. By the way, mooiste ring in die wereld. Obviously. Ja, en dan gaat ons van daar. Woe! Ons wijs eerst hoe dit lyk. Beautiful! Kijk, vat leer deur. Check die blomme. Check die koos. Check al die dranke. Yeah. It's non-alcoholic. Obviously. En dan pool party. Wijs vir hulle die swembad ook. Pool party na die tyd. Woe! Die moet nog flamingos in. Oh, is die flamingos. Ready! We're getting super, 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 super excited. Let's go. Zoals ek julle weer sien. Sit ek al. Woehoe! Oh my goodness. Nee, ja. Ik kom wel uit. Jo, je bent lekker mooi. Ik vind je lekker zo. Dit past. Hoe zit dat met je worry? Ja, wat je antwoord? Ja, ja. Sorry. Dit is baie mooi. Tanka. Hoe jy nou Tanka, is dit? Wat jy ry? Ja, dis die ring. Ons moet sien. Dis vir my te sê. Ons gaan dan nou. Ag, kyk hoe mooi is dit. Nee, maar wow. Geluk. Ek sê mos hoe moet ek dit doen? Nee, jy instap hier. Jy instap te vir jy boom. Daar's dit nou. Hier. Waar is mijn broer? Nee. Ik geloof het. Like stunning body. Ja. Stunning. Just afterwards, ja. Ja, jullie hebben haar. Ik heb een fotografie voor je. Ik ga het niet geloven. Kijk, kijk mijn rug. Woehoe. Is een aanstaande man. Dat is zij. Dat is een leuk. Ze gaan het gooien. Dit is een mes. Nee. Ja, als het een camera is, dan zou ik niet gezegd. Waar heb ik gedaan? Jullie moeten aan de kijk, zo is het echt op Instagram. Okay, echt is jullie gereed? Right. Is dat gaan? Go, go, go. Ready? Wacht, we druk mijn kaart in. Ja, gaan jullie. 3, 2, 1. Go. Sure. Go. Dit is de boot. Dit is de boot. Nee. Yeah.
ek sê. Ons het dit. Ja. Ja, ek het hier by die begin afgeneem, né? Wat wil julle sê van die post? Ja, maar ek het 3 foto's gepost. Ons moet sê. Likes are running in. Ja, likes are running in. My follower is nog 'n bietjie bly. Dink julle mense like dit regtig? Ek dink ons het net gedoen vir die likes. Ja. Ja. So voor julle. Ons is voor julle. Daar's hy. Gaan julle weer verloof raak? Ek like dit. Ja, net vir al die Ja, dit daal oor dit gaan in hierdie ene ja. Is dit? Het jy 'n ander plan? Is jy 'n ander plan vir dan? Ek het 'n ander ring ook. Ons hulle gaan. 40 kom is, wat sê hulle? 40 kom. Wat sê hulle? 40 was 3 nou net. Ja. Wow, congratulations Bob. Geluk. I'm a winner. Jy, oh, baie geluk. Oh wow, baie geluk. Ons is weer happy. Very happy. Ja, ek het eintlik gedink jy kon groot hulle moet maar. Ja, maar Roy. Wat 'n man. Ja, jy het dit wel. Ja, dat is ja, ek weet ook nie ja, as ek hy sy op te doen. Maar in die storie. Oh my goodness, Aunt is finally op sy kop. Ja, ek sou maar moeg van al die stres, so bly alles is verby en verlig. Ja, dit was so amazing. Ja, dankie dat julle saam kom met op die ride, dit was heavy lekker. En hopelik maak ons vinnig weer so nie. Maar alright. Baie dankie. Dankie vir die continued support. Lekker dag verder vir julle. Alright. Klik hier om 'n bietjie te subscribe, klik hier vir nog video's en let's freaking go. Ooh.